Dis tyd om sportnuus te praat. Die Sharks afrigter Robert du Preez het net 3 veranderinge gemaak in sy begin 15-tal wat Saterdag die Stormers aanpak in 'n Super Rugby derby in Durban. Makazole Mapimpi gaan op vleuel speel in die plek van Lwazi Mvovo met Cameron Wright wat vir Louis Schreuder vervang op skrumskakel. En Daniel du Preez sluit aan by sy tweelingbroer Jean-Luc tussen die losvoorspelers. Hy neem oor by Terra Mtembu op agste man in die enigste verandering tussen die voorspelers. Junior Springbok stut Sazi Sandi sal die kaptein wees van die Junior Springbok groep vir hulle tweede opwarmingswedstryd môre in Stellenbosch teen Georgië. Suid-Afrika se onder 20 afrigter Sean Roux het 'n verskeidenheid van veranderinge aan sy groep gemaak om die diepte te toets voordat hy 'n 28 man wêreldbeker onder 20 kampioenskap groep kies. Sandi neem die kapteinskap oor by Salman Moerat wat die week saam met die Stormers geoefen het. En Australië se nuwe toetskriketkaptein Tim Paine het vandag die begin van 'n nuwe era van respekvolle kriket aangekondig om die vertroue van die publiek terug te wen na die Bal-Peter skandaal wat die sport geskud het. Die 33-jarige het beloof dat hulle van plan is om 'n nuwe styl van kriket in die toekoms te speel.